Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Sondagoggend. Die sonnetjie begin so opkom en is bewolkies so en hulle voorspel reën vir vandag. So waar jy ook al is, wees veilig, wees warm. Kom ons lees voort uit 1 Korintiërs 16 en Paulus is hier besig om sy brief af te sluit en deel eintlik sy reisplanne met hulle. Iets van die mooi menslike en die persoonlike aard van dit, moet jy toch hoor. Hy sê, ek sal na julle kom as ek deur Macedonië gereis het, want ek gaan deur Macedonië reis. Moontlik sal ek 'n tyd by julle oorbly, of selfs oorwinter, sodat julle my kan voorthelp waarheen ek ook al mag gaan. Want ek wil julle nie nou net in die verby gaan sien nie. Ek hoop immers om 'n tyd lank daar by julle te bly. Indien die Here dit toelaat. Ek sal egter tot Pinkster in Efese bly. Want die deur het groot en kragtig vir my oopgegaan. Hoewel daar baie teenstanders is. As Timoteus kom, sorg dat hy by julle niks te vrees het nie. Want soos ek, doen hy ook die werk van die Here. Daarom moet niemand hom minag nie. Help hom in vrede om na my te kom. Want ek verwag hom saam met die broers. En oor die broer Apollos, ek het hom herhaaldelik versoek om saam met die broers na julle te gaan. Maar hy wil beslis nie nou gaan nie. Hy sal gaan wanneer het vir hom geleë is. Vriende, wanneer ons hierdie lees, dan is dit eintlik ongelooflik die samenwerking wat daar tussen die verskillende mense is wat werk vir die evangelie, tussen Paulus, Timoteus en Apollos, want dit gaan alles oor die evangelie, dit gaan oor een saak wat groter en belangriker as hulle is, en hulle het hier die reisplanne en hy wil graag daarby hulle oorbly, want dit gaan oor die verhouding met die gemeente en sekere sake wat uitgeklaar moet word en sekere goed wat hulle nog moet leer. Maar alles gaan oor die evangelie. En daarom wil hy in Efese oorbly, want daar het 'n deur oopgegaan, eintlik 'n poort na die evangelie. Nou as jy op die kaart gaan kyk waar Efese sit, en ons het dit ook in Openbaring gedoen, ook met die manne Bybelstudie, het ons Openbaring gedoen hier in Wenen en nou doen ons in Mooirivier by hulle Bybelstudie ook Openbaring en ons het verlede maandag jy so Efese gepraat en as jy kyk na die ligging daar, dit was regtig die poort na 'n verskeie spul stede gewees en daarom wil Paulus daar oorbly omdat hy die evangelie ook daar wil vestig. Maar wat ek en jy vanoggend moet hoor is, hoe is hulle hele lewe bepaal deur die evangelie en deur die koninkryk van God en oor of dit God se wil is. Mag iets van dit in my en jou lewe sigbaar raak. Amen. Here almagtige God, help ons vandag om te leef vir die koninkryk. Help ons om vandag U wil te soek. En help ons om vandag, vooral omdat dit ook Sondag is, die evangelie te dien. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n mooi dag hê. Ek nooi uit na die eredienste vanoggend 8:00 in Wenen, dan 10:00 in Mooirivier en ook 5:00 in Escort. Mag jy 'n baie mooi dag hê. Totsiens.